Zoals we vandaag al die geënte bomen ingeplant. Dat is eigenlijk die bomen wat niet zo oud wordt nie. Hulle word tussen 20 en 30 jaar oud. En dat is dan ook die laatste keer was weer van die bomen plant. Als ons nog plant zal het wees om bomen uit te ruil wat stukken gegaan het wat nie gegroeid het nie. Dit is niet veel nie. Ek dink ons het 88 bome. Nou net op hierdie klein stukkie. Dit moet genoeg wees. Môre as jy weer toelaat, plant ons die druiwe. Dit is 6 stukke druiwe. 4 of 5 kiwis. Hier is 4. En deze boompjes wat hier staan is alles exotische boompjes. En wildvruchtenbomen. Wat ons so in die natuur kry. Die boompjes komen nog eerst in groter potte. Tot volgende jaar herfst wordt weer uitgeplant. De volgende wat ons plant is hier altersoorte, ou soorte bome. Maar kyk wat ons so in die hande kry van appel, pere, aprikose, miskien versieg, miskien 'n persimmon of 2, paar druiwe. Ja, maar kyk. So ons is nog klaar vir die dag. Die son is aan ondergang. En ons gaan nou. Ja, nou gaan ons eet. Lekker koekies. Koffie. Ja. So mense, geseënde Kersfees. Geniet hierdie feesdae en dan tot volgende keer.